Goeiemôre. Dit is reeds Woensdag die 23ste September. As u gister se oggend godsdiens geluister het, dan sou u gehoor het dat ons die disippelskap boekie wat handel oor priesterskap, dat ons dit gister afgesluit het. Ek gaan vanoggend voort op hierdie 23ste, gaan ek dan voort met die lees van Handelinge en wel uit Handelinge 19. Nou hier het ons 'n baie interessante verskynsel en ek hoop u sal dit ook so vind. Ek lees vanaf vers 1 en soos wat ek eergister gesê het, Paulus het sy derde sendingreis eindelik begin waar hy sy tweede sendingreis afgeëindig het of geëindig het. En dit is by die gemeente van Efese. En dit is so wonderlik om te dink dat Paulus vir hulle nie gesê het ek kom weer na julle toe nie. Maar hy het by die einde van sy tweede sendingreis vir hulle gesê as die Here wil, dan sal ek julle weer besoek. En nou kry hy die geleentheid om in Efese te gaan arbei en hy was sommer 'n geruime tyd daar. Ek sal nou vir u lees hoe lank hy daar die evangelie bedien het. Ek lees vanaf vers 1. Terwyl Apollos in Korinthe was, maar anders ons het eergister gesê, Apollos is van Efese af Korinthe toe en nou kom Paulus by Efese aan nadat Apollos reeds weg is. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis en in Efese gekom. Nou, hulle reken hierdie derde sendingreis was omtrent in die jaar 52 na Christus. Daar in Efese, staan hier, het hy 'n groepie gelowiges gekry vir wie hy gevra het, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Nou die antwoord wat hulle hierop gee is baie interessant. Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie, het hulle geantwoord. So hier's ergens 'n bietjie van 'n leemte. Dis 'n groepie gelowiges wat dus vir Priscilla en Aquila nie raak geloop het nie. Dis 'n groepie gelowiges wat ook nie geraak is of bereik is deur Apollos nie. En Paulus kom by hulle en hy vra vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gedoop is? En hulle antwoord en sê, ons het nog nie eens gehoor dat die Heilige Gees gekom het nie. En nou vra Paulus vir hulle daar by vers 3, watter soort doop het julle dan ontvang, vra hy toe. Die doop van Johannes, antwoord hulle hom. Nou, die mense is gelowige mense. Dit is volgelinge van Christus, miskien volgelinge van Johannes, want die doop wat hulle ontvang het, soos by Apollos of met Apollos, dit was die doop van Johannes. So hulle het ook nog nie die doop van die Heilige Gees ontvang nie. Hulle het dus nog die vervulling van die evangelie en die vervulling van Christus se beloftes het hulle nog glad nie beleef nie en ook niks daarvan gehoor nie. Nou Korinthe was 'n baie groot stad. Iewers ergens het hierdie gelowiges nie die boodskap gekry nie. Nou staan hy by vers 4, daarop sê Paulus, Johannes het die mense gedoop as hulle bekeer het. Maar hy het vir die volk gesê dat hulle in die een met 'n hoofletter moet glo wat na hom kom. Dit is Jesus. So nou kan 'n mens verstaan en aanvoel dat hulle dan eintlik nog nie van Here Jesus gehoor het nie. Hulle glo nog in Johannes en in die doop van Johannes en die belofte dat Jesus sou kom, maar intussen het die Here Jesus in Jerusalem gekom en ook die Heilige Gees het in Jerusalem gekom. Nou staan hier geskryf, toe hulle dit hoor, het hulle in die naam van die Here Jesus laat doop. Paulus het hulle ook die hande opgelê, toe het die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale of klanke gebruik en God se boodskap verkondig. Hulle was altesaam omtrent 12 bymekaar. Nou geliefdes, dis 'n baie mooi verhaal wat julle natuurlik weet en glo dat dit in die kerk van die Here Jesus lei tot baie spanning en baie konflik en baie debatte. En dit gaan hier oor die doop in die naam van die Here Jesus Christus. Dit gaan oor die handoplegging van Paulus. Dit gaan oor die ontvangs van die Heilige Gees nadat hulle dan gedoop is.
Dit gaan oor die feit dat hulle in tale spreek, en dit is mos maar die onderwerpe wat regtig onnodig in die Christendom tot verdeeldheid en tot spanning en selfs in families tot skeuring lei. Nou staan hier dan ook geskryf dat dit gaan oor dat hulle so 12 mense by mekaar was. Nou wat het hier gebeur? Julle sal onthou in Jerusalem is die gemeente gedoop met die Heilige Gees en het dit soos vuur vlamme op hulle hoofde kom sit en het dit ook in tale begin praat wat dan ook beteken dat dit 'n hoorwonder of 'n spraakwonder was. Met ander woorde, mense het skielik het ander mense die boodskap van God se groot dade gehoor en hulle die Heilige Gees ontvang en hulle dan nou in hierdie tale of vreemde tale of hemeltale gepraat. Maar geliefdes, hoekom het dit dan in Efese gebeur? Miskien sou 'n mens kon sê, maar dit moet altyd gebeur. Maar hierdie mense in Efese was Grieke. Hulle het die helfte van die evangelie gehoor. Hulle het nog nie gehoor van die Here Jesus of die koms van die Gees nie. En hier bevestig die Here, soos in Jerusalem, bevestig hy aan hulle dat hulle ook vir hom kosbaar is en dat hy ook hulle verlos het. So die Here werk met 'n seël en met 'n teken om vir mense te sê ek aanvaar jou as my kind. En dit is baie kosbaar in daardie heidense omgewing gewees en as die Here dit vandag nog wil doen, laat hy dit dan doen. Maar dan staan hier verder. Paulus het 3 maande lank met vrymoedigheid in die sinagoge geredeneer oor die koninkryk van God en die mense daarvan probeer oortuig. Nou luister hier, 3 maande lank, nou staan hier, maar party was koppig en wou hulle nie laat oortuig nie. Hulle het ook in die openbaar die leer van die Here belaglik probeer maak. Met ander woorde, Paulus probeer sy bes om aanknoping te vind by die Jode, by die Israeliete en om vir hulle te oortuig van die Here Jesus, maar hulle reaksie by baie van hulle was dat hulle hardkoppig was, dat hulle harte nie oop was nie, hulle was hard in hulle harte, hulle het harte van klip gehad en hulle begin toe ook nou nog soos dit hier geskryf staan, die naam van die Here belaglik maak. Nou sê Paulus, toe Paulus hulle verlaat en die gelowiges afsonderlik geneem en daagliks in die saal van Tyrannus besprekings gehou. Daar het 2 jaar lank, dit het 2 jaar lank so aangehou, sodat al die inwoners van die provinsie Asië, Jode sowel as Grieke, die woord van die Here gehoor het. As jy vra Tyrannus, wie was dit? Dit lyk vir ons asof hierdie saal van Tyrannus, dat dit 'n plek was waar hy die mense in die retoriek of in die spraakkunde onderrig het. Maar hier staan geskryf, toe hierdie Jode so hardkoppig was na 3 maande, toe gaan Paulus na hierdie saal toe en hy onderrig die gelowiges 1-tot-1 en vir 2 jaar lank. So hy was so gemaklik 2.5 jaar, miskien hy sê later dat hy 3 jaar in Efese was, maar dat hy dan die gelowiges daar onderrig het. Met die vrug dan wat hy sê, dat het 2 jaar lank so aangegaan, sodat al die inwoners van die provinsie Asië, Jode sowel as Grieke, die woord van die Here gehoor het. Nou geliefdes, hierdie is die voortgang van die evangelie, hierdie is die koms van die koninkryk van God, hier is verskriklik baie harde werk, daar by die, by daardie saal van Tyrannus, het Paulus, hulle, sommige reken, dit was van 11 uur tot 4 uur, met een van die vertalings, maar dis hier 500 jaar na Christus het hulle gereken, dit was die tyd wat hy gewerk het, maar ons weet van beter, Paulus het dag en nag mense daar onderrig, en hulle vertel van die evangelie van die Here Jesus Christus. Nou sê ek vandag vir u, kan jy en ek die evangelie somme net aflag? Kan 'n mens 'n streep deur Jesus Christus en sy verlossingsverhaal trek? Ek dink nie so nie. Geliefdes, hier is 'n klomp manure in, hier is 'n klomp bloed in, hier is 'n klomp energie in, gedrewe deur die Heilige Gees en Paulus se volharding. Kom ek bid saam met u. Here, ons gee so maklik op. Ons is so maklik moeg vir die kerk. Ons is so maklik eintlik moeg vir God. Maar Here, uit Paulus se lewe ten minste, natuurlik ook uit Aquila en Priscilla,
En uit Apollos en al die ander apostels se lewe leer 'n mens dat 'n mens nie opgee op die waarheid nie. En dat 'n mens jou lewe offer vir die waarheid. Daarom bid ons dat u vir ons as Christene wat ook na hierdie uitsending kyk of luister, dat u vir ons krag sal gee. Dat u vir ons durf sal gee. Dat u vir ons Here sal optel sodat ons met moedigheid en met durf ook die evangelie sal verkondig en sal verdedig. Here, ons is jammer dat ons baie keer so gemaksigtig is, dat ons baie keer so gerieflik is, maar dat ons ook baie keer slap is. Ons kom bid vandag. Gee vir ons die oortuiging dat Jesus die Christus is en dat niemand ons mond ooit sal kan stil maak nie. Ons vra dit ter wille van Jesus Christus. Ter wille van U is die Vader en ter wille van die Heilige Gees.